Ons hou 'n oogie op die volgende sterk afseilaagweerstelsel wat die land nader. Hy beweeg stadig en sal teen die naweek stormweer veroorsaak, maar veral vroeg volgende week. So hier is die voorspelling. Voor daai mooi afsnylaagweerstelsel wat stadig hier beweeg in die Atlantiese Oseaan, gaan dit weer 'n mistige begin aan die dag wees vir dele van Namakwa-kus asook die Weskus en 'n mengsel van lae vlakwolke en 'n miskolle die oggend, dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Dan Vrydag het ons steeds daai aanlandige vloei wat sal waai al langs die kus van die Suid- en die Wes-Kaap en dan sterk waai vir die Oeverstrand, nou net matig vir Kaapstad en hierdie fris aanlandige vloei wat nog wolke en ligte reën Vrydag sal inbring vir dele van die Suidkus. Dan verwag ons enkele donderbuie oor byna die hele Suid-Afrika as gevolg van vochtige toestande, maar die donderbuie gaan ook ongelukkig maar net 'n plek opsteek en net hier en daar 'n reën veroorsaak met 'n 30% kans vir die Oos-Kaap en Gauteng, 'n 60% kans vir KwaZulu-Natal en allangs die Oostelike Plateaurand en in Mpumalanga. Dan wys ons stormrisikokaart dat ons die regte bestanddele in die atmosfeer het vir hewige storms ontwikkel hier in dele van KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap. En dit is presies daar oor die weste van KwaZulu-Natal waar die weerdiens ook 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik het. Ons beweeg na die Wes-Kaap toe en ons kan sien dit gaan baie warm raak in die noorde, temperature in die middel tot hoë 30s, ook 'n lekker warm 30 in Kaapstad Vrydag. Die wind is ook so 'n bietjie ligter, maar hy gaan fris tot sterk waai hier oor die Oeverstrand en in Hermanus met daai aanlandige vloei wat wolke en dan ook hier en daar ligte reën sal inbring Vrydag vir die Suidkus, maar deur die loop van die dag sal dit maar meestal gedeeltelik bewolk wees. Dan raak dit ook baie warm in die Karoo met temperature bo 30 grade en oor die binneland van die Oos-Kaap en na daai warm dag gaan donderbuie ook plek opsteek met 'n kans dat 'n paar van daai donderstorms oor die kusgebiede beweeg. En dan as hulle oor die kus beweeg, is daar heelwat vog en onstabiliteit, so hulle kan ook hewig raak wees, maar net waaksaam. KwaZulu-Natal temperature gaan vinnig 30 bereik voordat dit stormagtig raak met verspreide donderbuie wat verwag word oor die binneland en enkele donderbuie wat oor die kusgebiede sal beweeg met aanlandige oostewind wat waai. Dan in Mpumalanga gaan dit ook baie warm raak die middag met 'n 30% kans vir donderbuie oor die Hoofveld, maar verspreide donderbuie sal beweeg allangs die plateaurand en in die omgewing van Bombela opsteek. Uiteindelik donderbuie in die voorspelling vir Limpopo na nog 'n warm tot baie warm dag, maar hulle kan ook maar net 'n plek 'n reën bring. Selfde vir Noordwes, daar is 'n kans vir donderbuie, maar dit gaan eintlik maar net wolke wees wat ons hier en daar terg en dan net plek sal 'n paar van daai donderbuie 'n reën veroorsaak, veral net in die ooste. En dan beweeg ons na die Noord-Kaap toe en ons kan sien dit gaan 'n warm dag wees en mistig allangs die kus met ook 'n band wolke wat lê oor die provinsie en ook onder daai wolke net hier en daar 'n reënbui wat kan val. In die Vrystaat, temperature is so rondom 30 grade, 'n skalkans vir donderbuie hier oor die sentrale gebiede met enkele donderstorms wat sal opsteek in die ooste. Dit raak warm in Gauteng met 'n 30% kans dat donderbuie kan opsteek, maar ons weet as gevolg van die hitte die afgelope paar dae kan baie geïsoleerde donderbuie steeds al veroorsaak wees, maar net waaksaam. Ons beweeg nou na ons buurland toe en ons kan sien dit is warm oor die suide, maar daarom het ons nou donderbuie wat Keetmanshoop en Mariental bereik met verspreide donderbuie wat gaan beweeg daar oor die noordoostelike gebiede. Tydens die naweek het ons daai afsnylaagweerstelsel wat nader aan die Weskus beweeg, maar voordat hy die land bereik het ons 'n trog wat stormweer gaan strek hier oor die sentrale gebiede, veral dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal en verspreide donderbuie wat ook Gauteng gaan bereik. Sondag is daar afsnylaag net hier oor die Weskus en hy gaan 'n band reën en donderbuie afbring van ons buurland af en dit gaan versprei tot wyd verspreid raak hier oor die sentrale gebiede van die Kaap-provinsies en die Karoo en uiteindelik gaan goeie reëns ook moontlik val hier in dele van die Klein Karoo en die Tuinroete met nog meer stormweer teen Maandag. Wel, dis al van my af. Onverhoef mooi weer. Geniet jou Vrydag.